Lewenslesse. Boek 1. Gaan God se rus binne. Deur Aaron Thiel. Lewenslesse. Les 2. Vreugde vind. Wat in die woord van die Here sy vreugde vind. De dag en nag oordink. Wanneer ons die woord wette hoor, spring die meeste van ons nie op van vreugde nie. Ons dink gewoonlik aan reëls, beperkings of dinge wat ons terughou. So, wanneer die Bybel vir ons sê dat ons ons in die wet van die Here moet verlustig en dit dag en nag moet oordink om voorspoedig te wees, voel dit 'n bietjie vreemd. Hoe verlustig ons ons in iets wat ons natuurlik teëstaan? Die geheim lê daarin om ons perspektief te verander. Dink aan die manier waarop God die heelal geskep het. Hy het fisiese wette in werking gestel, soos die wet van swaartekrag. As jy swaartekrag ignoreer, gaan jy val. Dit is nie 'n straf nie, dit is net hoe die fisiese wêreld werk. Op presies dieselfde manier het God geestelike wette in die weefsel van die skepping ingeweef. Wanneer ons die beginsels van die skrif oortree, werk ons teen die meganika van hoe die lewe suksesvol funksioneer. Die waarheid is, God se wette is nie 'n tronkheining wat ons wil toesluit nie. Dit is 'n onsigbare skild van beskerming en guns wat ons omring. Wanneer ons buite hierdie beskerming probeer dwaal, stap ons weg van sy bewaring af en stel ons onsself in gevaar om by 'n krans af te val of deur die vyand verslind te word. Dit hang alles af van hoe jy daarna kyk. Die skrif waarsku ons dat mense vernietig word weens 'n gebrek aan kennis. Maar elke enkele vers wat jy oordink, gee jou die kennis wat jy nodig het om te floreer. Moet dus nie na God se woord kyk as 'n lys van moets en moenies nie. Kyk daarna as jou uiteindelike gids tot beskerming en sukses. Koester sy wette, oordink dit dag en nag en kyk hoe dit jou toekoms bewaak.